Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgelees deur Marlena Nel. Woensdag 5 November, 'n poort van hoop. Kom ons open met gebed. Liewe Vader, ons vra as dit U wil is, dat U asseblief hierdie studie mag seën, dat U ons harte en ons gedagtes mag oopmaak vir U waarheid. Ons vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Lees Josua 8 vers 1 tot 29. Wat leer mens hieruit oor hoe die Here algehele mislukking in 'n geleentheid kan omskep? Ons lees Josua 8 vers 1 tot 29. Daarop sê die Here vir Josua: Wees nie bevrees of verskrik nie. Neem al die weerbare manskappe met jou saam en maak jou klaar. Trek op na Ai. Kyk, ek gee die koning van Ai en sy volk en sy stad en sy land in jou hand. En jy moet met Ai en sy koning doen, nes jy met Jerigo en sy koning gedoen het, net sy byt en sy vee mag julle vir julleself byt maak. Stel vir jou 'n hinderlaag op teen die stad, aan die agterkant. Toe het Josua hom gereed gemaak met al die weerbare manskappe om op te trek na Ai. En Josua het 30.000 man, dapper helde, uitgesoek en hulle in die nag uitgestuur en aan hulle bevel gegee en gesê: Kyk, julle moet teen die stad 'n hinderlaag opstel aan die agterkant van die stad. Moenie te ver van die stad af weggaan nie en hou julle almal gereed. En ek, met al die manskappe wat by my is, ons sal na die stad toe aankom. As hulle dan 'n uitval maak om ons te ontmoet, soos die vorige keer, sal ons voor hulle uitvlug, en hulle sal uittrek agter ons aan, totdat ons hulle van die stad afgesny het, want hulle sal dink, hulle vlug voor ons uit, soos die vorige keer, en ons sal voor hulle uitvlug. Dan moet julle uit die hinderlaag opstaan en die stad inneem, want die Here julle God sal dit in julle hand gee. En as julle die stad verower het, moet julle die stad aan die brand steek, na die woord van die Here moet julle handel. Kyk, ek gee julle bevel. So het Josua hulle dan uitgestuur, en hulle het getrek na die hinderlaag en gebly tussen Bet-El en Ai, aan die weste kant van Ai. Maar Josua het die nag onder die manskappe deurgebring. Die môre vroeg het Josua hom klaargemaak en die manskappe gemonster en opgetrek met die oudstes van Israel op die voorpunt van die manskappe na Ai toe. En al die weerbare manskappe wat by hom was, het opgetrek en nader gegaan en teenoor die stad gekom, en hulle het laar opgeslaan aan die noorde kant van Ai, sodat die dal tussen hulle en Ai was. So het hy dan omtrent 5.000 man geneem en hulle in 'n hinderlaag opgestel tussen Bet-El en Ai aan die weste kant van die stad. En hulle het die manskappe opgestel, die hele leer wat noordelik van die stad was, met sy agterhoede aan die weste kant van die stad, maar Josua het dieselfde nag die laagte ingetrek. En toe die koning van Ai dit merk, het die manne van die stad hulle in die vroegte gou klaar gemaak en uitgetrek om Israel in die geveg te ontmoet. Hy en al sy manskappe op 'n afgesproke plek voor die vlakte, maar hy het nie geweet dat daar vir hom agter die stad 'n hinderlaag lê nie. En Josua en die hele Israel het hulle laat verslaan voor hulle en gevlug in die rigting van die woestyn. Al die manskappe in die stad is toe opgeroep om hulle agterna te jaag, en terwyl hulle Josua agtervolg, is hulle van die stad afgesny, sodat niemand in Ai en Bet-El oorgebly het wat nie agter Israel aan uitgetrek het nie. En hulle het die stad oop laat staan en Israel agterna gejaag. En die Here het vir Josua gesê: Steek die spies wat in jou hand is na Ai toe uit, want ek wil dit in jou hand gee. Daarop steek Josua die spies wat in sy hand was na die stad uit. En die hinderlaag het gou van sy plek af opgestaan en gestorm, net toe hy sy hand uitgesteek het, en hulle het in die stad ingekom en dit ingeneem en die stad gou aan die brand gesteek.
Toe die manne van Ai agter hulle omkyk, sien hulle hoe die rook van die stad na die hemel optrek, maar hulle het geen kans gehad om hierheen of daarheen te vlug nie, want die manskappe wat op die vlug was na die woestyn het omgedraai teen die vervolger. Toe Josua en die hele Israel sien dat die hinderlaag die stad inneem en dat die rook van die stad opstyg, het hulle omgedraai en die manne van Ai aangeval. Daarop trek die uit die stad hulle tegemoet, sodat hulle tussen Israel in geraak het, 'n deel diskant en 'n deel anderkant, en hulle het hul verslaan totdat daar niemand van hulle oor was wat vry geraak of ontvlug het nie. Maar hulle het die koning van Ai lewendig gevang en hom na Josua gebring. En nadat Israel al die inwoners van Ai in die veld in die woestyn waar hulle hul agtervolg het, geheel en al van kant gemaak het, het hulle almal tot die laaste een toe die skerpte van die swaard geval het die hele Israel teruggekom na Ai en dit met die skerpte van die swaard verslaan. Al die gesneuweldes op die dag, manne sowel as vroue, was 12.000, al die mense van Ai. En Josua het sy hand met die uitgestrekte spies nie teruggetrek voordat hy al die inwoners van Ai met die banvloek getref het nie. Net die vee en die buit van daardie stad het die Israeliete vir hulle buit gemaak volgens die woord van die Here wat hy Josua beveel het. Toe het Josua Ai verbrand en daarvan 'n pynhoop gemaak vir ewig, 'n wildernis tot vandag toe. En die koning van Ai het hy aan 'n paal opgehang tot die aand toe, maar teen sonsondergang het Josua bevel gegee, en hulle het sy lijk van die paal afgehaal en dit by die ingang van die stadspoort gegooi en 'n groot hoop klippe op hom gestapel, wat vandag nog daar is. Josua 8 vers 1 tot 29. Jahwe se strategie omskep Israel se aanvanklike nederlaag in 'n taktiese voordeel en transformeer sodoende die vallei van Agor, waar die eie naam Akor op moeilikheid dui, in 'n poort van hoop. Osea 2 vers 14 sê vir ons: "Dan sal ek haar daarvandaan haar wingerde gee en die dal Agor tot 'n deur van hoop, en daar sal sy antwoord gee soos in die dae van haar jeug en soos die dag toe sy uit Egipteland opgetrek het." Hosea 2 vers 14. Die Israeliete se eerste oorwinning in Kanaan was 'n groote, met die gevolg dat hulle hulself op die skouer begin klop het. Tydens die Tweede Oorlog volg die burgers van Ai dieselfde aanvalsplan as voorheen. Met die gee die Israeliete voor om te verhoor en val Kamakama terug. Die volk se plan was om die mense van Ai sodoende uit hul vesting te lok. Dan sou die 30.000 Israeliete wat na by die agterkant van die stad geskuil het, tevoorskyn kom om die leestad met vuur te beleer. Vers 7 stel dit duidelik dat hierdie strategie egter nie oorwinning sou bring nie. Oorwinning was slegs in die Here te vind. Hy sou Ai aan die Israeliete oorgee. Ten spyte van die feit dat militêre gegevens voorkeur in hierdie hoofstuk geniet en boonop meer as in enige van die ander hoofstukke in Josua, onderstreep die skrifgedeelte 'n onderliggende waarheid, dat oorwinning 'n geskenk van Jahwe is. Die beslissende oomblik in hierdie veldslag breek aan toe die manne van Ai die stad verlaat om die Israeliete agterna te sit. Dit is die tweede keer in die hele hoofstuk dat die Here van hom laat hoor. Die eerste keer was toe hy die strategie in Josua 8 vers 2 bekend gemaak het, 'n aanduiding dat hy die bevelvoerder in hierdie veldslag was. Voor daardie oomblik aanbreek, het ons egter nie die vaagste benul hoe hierdie offensief gaan afloop nie. Voortaan word dit wel duidelik dat die Israeliete gaan triomfeer. Die wapen in Josua se hand was 'n sekelswaard of selfs 'n kromswaard in plaas van 'n swaard of spies. In Josua se tyd was dit moontlik nie eers 'n oorlogswapen nie, maar eerder 'n soort onafhanklikheidssimbool. Benewens die feit dat dit as aanvalsein gebruik word, gee dit ook uiting aan God se opperheerskappy in die oorwinning teen Ai. Hierdie uitsteek van die sekelswaard totdat die oorwinning behaal is,
toon dat Josua dieselfde leiersgebaar gebruik as die wat Moses tydens die trek deur die Skelfsee gebruik het, en as die wat Moses in die veldslag teen die Amalekiete gebruik het, waar tydens die einste Josua die aanval gelei het. Hierdie keer help die Here nie op 'n sigbare, wonderbaarlike wyse nie. Nietemin is die oorwinning teen Ai nie minder as 'n goddelike ingryping as die oor die Egiptenare wat die eerste geslag beleef het nie, of as die toe die volk teen Jerigo geseëvier het nie. Die geheim tot Israel se sukses is Josua se geloof. Hy glo wat die Here vir hom sê en gee deurgaans gehoor wanneer hy aangesê word om iets te doen. Die beginsel wat in hierdie Bybelverhaal uitgebeeld word, is steeds geldig vir God se hedendaagse volk, ongeag waar hulle woon of wat die aard van hul uitdagings is.